Welkom, Rosebank kollega-studente. Vandag sal ons ondersoek hoe tussengangers beïnvloed aanlyn verkope in ons digitale mark. 'n Tussenganger is 'n derde party entiteit wat transaksies of interaksies tussen twee of meer partye in digitale bemarking fasiliteer. In die markmodel, tussengangers verbind besighede met verbruikers, verbeter markbereik en verkoopsprosesse stroomlyn. Kliëntsegmente verwys na groepe kopers met soortgelyke behoeftes, gedrag of eienskappe, soos individuele verbruikers of besighede. Soektussengangers, soos soekengines of gespesialiseerde e-handelplatforms, help gebruikers om produkte of dienste te ontdek. Tussengangers, soos aanlynmarkplekke, betalingsverwerkers en logistieke maatskappye, transaksies tussen kopers en verkopers te fasiliteer. Mediawebwerwe is aanlyn platforms wat inhoud produseer, terwyl bestemmingswebwerwe webwerwe is wat gebruikers vir spesifieke doeleindes besoek. Tussengangers beïnvloed aanlyn verkope deur verkopers toegang tot 'n wyeer gehoor te bied en marktoegang moontlik te maak. Gevestigde tussengangers het dikwels ingeboude vertroue en geloofwaardigheid by verbruikers, wat koopbesluite positief beïnvloed. Tussengangers stroomlyn verkope deur bied logistieke ondersteuning, betalingsverwerking en kliëntediens, die verbetering van operasionele doeltreffendheid. Hulle bied verskeie promosie-instrumente en advertensiegeleenthede wat verkopers help om meer kliënte te lok en sigbaarheid te verhoog. Tussengangers voorsien verkopers van waardevolle verbruikersdata en insigte wat hulle in staat stel om hul strategieë en aanbiedinge te optimaliseer. In die markplekmodel werk entiteite saam om 'n naadlose aanlyn inkopieervaring vir beide kopers en verkopers te skep. Kliëntsegmente rig bemarkingpogings, terwyl soektussengangers verbeter produkontdekbaarheid en verkeer aandryf. Mediawebwerwe en bestemmingswebwerwe speel 'n deurslaggewende rol om omskakelings te dryf en tussengangers te ondersteun. Om die rolle van sleutelspelers te verstaan, help 'n markplekoperateurs om platforms vir sukses en groei te optimaliseer. Dankie dat jy by ons aangesluit het. Ons hoop hierdie insig in tussengangers en aanlyn verkope verbeter jou begrip van digitale markplekke.